Hallo, ik is Keet Reut en ik wil jou bekendstellen aan die donut wat eindelijk goed is voor ons en goed voor steden wat in die 21ste eeuw wil floreren. Omdat hier die eeuw begin het met herhalende wereldwijde skokken van financiële ineenstorting en drastische stijgende voedselprijzen in 2008, te midden van klimaatsverbrokkeling en meest onlangs die dwang van die COVID-19 inperking. Hierdie impakte tref mense met sterk ongelykhede van ras en geslag, van rykdom en mag. En so bied ek jou 'n donut aan. Dink daaraan as 'n kompas vir menslike voorspoed in die 21ste eeu. En die doel hier is om niemand agter te laat in die gat nie. In die middel van die donut agter te laat in terme van noodsaaklikhede van die lewe nie, soos kos, water, gesondheidsorg, behuising, politieke stem, sosiale gelykheid, so kry almal oor die sosiale fondament in die groen ring van die donut self. Maar terselfde tyd moenie dit oorskiet nie. Dit is ekologiese plafon. Want daar plaas ons soveel druk op die lewensondersteunende stelsel van hierdie delikate gebalanseerde planeet dat ons hom uitbalans toot. Ons veroorsaak klimaatsverbrokkeling, ons versuur die oseane, ons skep 'n gat in die ozonlaag en kritieke verlies aan biodiversiteit en ekosisteme. En hierdie 9 planetaire grense is wat die aarde stelsel wetenskaplikes glo, hou hierdie een bewoonbare planeet in die heelal in so 'n welwillende toestand vir die mensdom. Die doel is dus om in die behoeftes van alle mense binne die vermoë van die lewende planeet te voorsien. Maar as dit die doel is om in dinamiese balans te leef in die donut, is ons ver buite balans vandag. Miljarde mense wêreldwyd kan steeds nie aan hul mees basiese behoeftes voldoen nie. En tog het ons reeds verskeie planetêre grense oor klimaatsveranderinge oorstuur. Op oormatige kunsmis wat gebruik word, grondomskakeling en kritieke vlakke van biodiversiteitsverlies. Grondomsmetting en kritieke vlakke van biodiversiteitsverlies. So hierdie uitdaging om aan die behoeftes van almal binne die middel van die planeet te voldoen, moet ons dit vir die eerste keer aanneem. Van verlede eeue se ekonomiese teorieë en regeringsbeleid, markers, sakeleiers en gemeenskapaktiviste het nooit hierdie uitdagings gesien nie. Dit is 'n uitdaging van ons en ons moet met oplossings, beleide, teorie en praktyke en sakemodelle van ons eie vorendag kom. Ek glo dat die uitdaging is waarvoor ons kinders en kinders ons sal onthou. En sal vra, wat het ons gedoen toe ons geweet het? So wat as ons hierdie globale konsep van die donut kan neem en dit afbring tot 'n vlak waar beleid maak eintlik gebeur op nasionale vlak of op stadsvlak? En dit is presies wat ons gedoen het. Donut Ekonomie Aksie Laboratorium tesame met Biomimiek 3.8 C40 stede en Sirkel Ekonomie, ons het die donut afgeskaal na die skaal van die stad en ons nooi elke visionêre 21ste eeuse stad om homself hierdie vraag te vra. Hoe kan jou stad 'n tuiste word vir vooruitstrewende mense in 'n florerende plek terwyl jy die welstand van alle mense en die gesondheid van die hele planeet respekteer? Ons kan daardie vraag neem en kyk in sy vier lense wat die stad portret uitmaak. So eerstens, wat sou dit beteken vir die mense van jou stad om te floreer, gebaseer op hulle waarde en visie? Hoe lyk 'n goeie lewe in terme van gemeenskapbehuising, gesondheidsorg, onderwys, vervoer, politieke stem en sosiale gelykheid? En hoe ver is jou stad vandag om te voldoen aan sy eie mense se visie van floreer? Vra dan, wat sou dit beteken vir jou stad om werklik binne
sy natuurlike habitat te behoort. Wat as jou stad so vrygewig en veerkrachtig soos die wilde land langsaan, of dit nou 'n bos is, 'n savaan of 'n vleiland is? Hoe kan jou stad se landskappe en groenkappe, sy paadjies en dakke ontwerp word om soveel koolstofdioksied as die bos langsaan te sequestreer, om grondwater na 'n storm te stoor, om soveel biodiversiteit te huisves, of om soveel lig af te koel as wat die woud van die boomtoppe na die woud se bodem doen? Want hoe meer jou stad kan evenaar met die vrygewigheid van die lewende wêreld waarin dit ingebed is, hoe meer kan dit veerkragtig en floreer as 'n plek om te lewe. So hierdie twee lense, die plaaslike aspirasie van vooruitstrewende mense in 'n florerende natuurlike habitat, het hulle die plaaslike aspirasies van 'n stad uiteengesit, en dit is 'n kragtige beginpunt. Maar soos almal weet, het elke stad diep verbintenis met mense en plekke in die omgewing en wêreldwyd. En sodat plaaslike aspirasie in 'n konteks van globale verantwoordelikheid gestel moet word. En nou moet ons vra, hoe kan jou stad begin om die gesondheid van die hele planeet te respekteer? Dink aan al die kos, klere, elektronika, verbruikersgoedere, konstruksiemateriaal wat elke jaar in jou stad ingevoer word, en die stroom afval wat dan volg. En dink aan al die aarde se hulpbronne wat in daardie invoere geingebed is. Die koolstofvrystellings, watergebruik, kusmis, die land omskep houtmateriale en metale ontdek. En vra dan, wat sal dit neem vir jou stad om die welsyn van mense wêreldwyd te respekteer? Dink weer aan die kos, die klere, elektronika en verbruikersgoedere wat elke jaar in jou stad gekoop word. Wie se arbeid in groei en pluk, sny en stik, grawe en dra gegaan het, monitering en verpakking en vervoer van al hierdie produkte na die stad, en dan om ontslae te raak van die afval wat hulle uiteindelik produseer. Wat kan gedoen word deur stadsvaders van die munisipaliteit en besighede tot inwoners en burgerlike groepe om te verseker dat die manier waarop die stad aanskaf en koop werkers en gemeenskappe in die omgewing en wêreldwyd reg deur hierdie voorsieningskettings respekteer? Tesame is hierdie vier lense van die stadportret, die sosiale en ekologiese, plaaslike en die globale, bring hulle 'n nuwe perspektief op wat dit beteken om 'n florerende stad te wees. Hulle toon 'n holistiese siening van die uitdagings en geleenthede wat die 21ste eeuse stad in die gesig staar. Ons het 'n donut vir drie stede: Portland, Philadelphia en Amsterdam. Afgeskaal en werkswinkels met stadspersoneel en veranderingsmakers bestuur om vir die eerste keer by hulle stad aan te bied. Dit die perspektief van daardie vier lense van die portret, en wat duidelik geword het in daardie werkswinkels, is dat die stadsportret help om die moontlikhede van die stad se toekoms te verbreed. Neem byvoorbeeld Amsterdam. Bekostigbare behuising is 'n uitdaging in die stad, maar beleidsmakers weet dat as hulle net toelaat dat meer behuising gebou word, op die manier waarop dit altyd gedoen is, sal dit lei tot meer koolstofvrystellings. Dit sal die stad se bydra tot klimaatskrisis vererger. Amsterdam het om dus daartoe verbind om teen 2050 'n 100% sirkelstad te word, en dit sluit die behuisingssektor in. So, hoe kan behuisingssirkels ontwerp gebou word in die stad, nie net om koolstofvrystellings te sequestreer nie, maar om lugbesoedeling
die skepping van afval en oormatige grondverbruik te verminder? En hoe kan sirkelvormige behuising gebouw word sodat dit die plaaslike ekologiese toestande van die stad verhoog? Hoe kan huise gebouw word dat hulle koolstof in hulle hout sekwestreer sodat hulle biodiversiteit ondersteun deur nisse verwild in die mure te bou sodat hulle soneerenergie deur dak, tuinbou of sonpanele oes? In die plaaslike sosiale lense, hoe kan sirkelvormige behuising gemeenskappe verdiep, bekostigbaarheid aan 'n wyeer verskeidenheid van mense uit te brei, verseker dat hulle gesondheid en goeie werke en inkomste lewer in die proses van die bou van daardie huise en hoe die konstruksiemateriaal verkry kan word op 'n manier wat die gesondheid en die werk en die veiligheid van mense wat werk in konstruksie voorsienigheidskettings wêreldwyd respekteer word? So hierdie holistiese lense gee ons 'n kans om Amsterdam se visie om 'n sirkelstad te word te verdiep. Maar waar ons dink dat die stadportret regtig tot lewe kom, verander in 'n stadselfie. Omdat ons openbare beskikbare tekens en statistieke het, maar wat as die mens van die stad self besluit het om dit 'n portret te maak van wie hulle vandag is? Deur die lens miskien van kos of energie of behuising, begin deur al die inisiatiewe en beleide en strategieë wat aan die gang is om daardie transformasie te bewerkstellig, op soek na die diep interverbinding tussen die sosiale en ekologiese, die plaaslike en globale lense wat die sinergie skep wat nodig is, wat die visioene en die waardes wat mense in die stad dierbaar hou vir wat hulle dink. Die toekoms vir hulle self sal floreer, bring stemme, geleerde ervaring van stadsgeskiedenisse en stories uit verskillende gemeenskappe wat diversiteit van ervaring en lewe in die stad toon. En dan is inisiatiewe beklemtoon wat nou geneem kan word, wat nuwe sinergieë sal bring en die stad neem van waar dit is tot waar dit wil uitkom. So dit is 'n oorsig van die stadportret en dit is die idee van 'n stadselfie. Ons glo daar is ten minste 9 maniere en dit is idee as 'n stadselfie. Ons glo dat daar is ten minste 9 maniere om dit in 'n transformerende aksie te verander. Kom ons noem hulle die 9 M's. Begin deur die portret as 'n spieël, dis nakies mirror te gebruik wat die huidige status van jou stad weerspieël en dit beïnvloed wêreldwyd. Verander dit in 'n missie, dis nakies mission. Skep 'n dwingende visie van wat floreer beteken vir jou stad en wat dit kan word. Gebruik die portret om stadsveranderingsmakers en belanghebbendes te mobiliseer wat gereed is om daardie transformasie te dryf. Op die portretkaart die bestaande beleide inisiatiewe wat reeds jou stad in 'n ander rigting neem, dit wil gaan, laat dit 'n holistiese ingesteldheid inspireer, gerig steun deur die waarde en maniere van werk wat nodig is om dit in 'n werklikheid te verander. Verbind dit met ander metodes wat jy reeds gebruik om veranderinge teweeg te bring. Gebruik dit om momentum te bou deur 'n iteratiewe proses van aksie en refleksie. Monitor hoe en waar die stad vordering maak of nie om in die donut te kom. Maak dit onweerstaanbaar, wees kreatief om portret te hê, deel die leerproses en deel sukses. So dit is 'n oorsig van hoe ons die donut afskaal.